Lieve vriende, baie hartelijk welkom bij vandaagse oordenking. Een oordenking met die volgende vraag: weet jij hoe groot die Here se liefde vir ons is? Kom ons buig ons hoofde. Here Jesus, baie dankie dat ons vandaag weer eens kan bepeins oor die liefde wat U vir ons het. Here, ons is so gewoond aan die woord liefde dat ons baie keer die werkelijke betekenis daarvan vergeet. En waar ons nou weer gaan kyk, wat betekent dit dat U ons lief het, wil ons vir U vra om ons gedagtes te oop te maak, ons harte ontvankelijk, terwijl ons naar U woord sal luister. Spreek, Here, ons luister, in Jesus naam. Amen. Ons skrifgedeelte word gevind in die sendbrief van Johannes, die eerste sendbrief, 1 Johannes 4 vers 9 en 10. Hierin is die liefde van God tot ons geopenbaar, dat God sy enige gebore seun in die wereld gestuur het, zodat ons deur hom kan lewe. Hierin is die liefde, nie dat God, dat ons God lief gehad het nie, maar dat hy ons lief gehad het en sy seun gestuur het as 'n versoening vir ons sondes. Sê nou net, die leraar vra vir jou om die volgende Sabbat vir ons te preek. En die leraar gee ook vir jou verrassing en vra vir jou of jy sal omgee om oor 'n sekere onderwerp te kan preek. Die preektitel wat hy voorstel is die vreemdste tekstvers in die hele Bybel. Ek wonder watter tekstvers sou jy gekies het. Ek is seker dat ons van ons dadelijk na die Ou Testament toe sal gaan, want wanneer een mens na die vreemdste tekstvers in die hele Bybel moet kyk, of wil kyk, sal jy dit vind in die Ou Testament, so dink baie van ons. En Genesis 22 is een van daardie vreemdste tekstverse in die hele Bybel. Die Here beloof daar in Genesis 22 vir Abraham en vir Sara dat hulle 'n erfgenaam sal hê. En nadat hulle die erfgenaam gekry het, toe Abraham 100 jaar oud was, het die opdrag gekom deur die volgende gedagte. Vers 2 van Genesis 22. Die opdrag aan Abraham: neem jou seun, nie net jou seun nie, jou enigste seun, en dis nie al nie, die seun wat jy lief het, Isak, en ga na die land Moria en offer hom as 'n brandoffer. Vriende, wanneer een mens na die vreemdste tekstvers in die hele Bybel moet kyk, kan jy nie na een vreemde tekstvers as hierdie een kry nie. En van julle mag sê, ek sal beslis oor Genesis 22 preek. Miskien voel jy, nee, die vreemdste tekstvers vir jou in die hele Bybel kan gevind word in die Nuwe Testament. Een mens kan net na Lukas die 14de hoofstuk blaai en besef dat dit die vreemdste tekstvers in die hele Bybel is. Lukas die 14de hoofstuk vers 22 sê: as iemand na my toe kom en hy haat nie sy vader en moeder en vrou en kinders en broers en susters nie, ja selfs nie ook sy eie lewe nie, kan hy my disipel nie wees nie. Wat 'n vreemde tekstvers. Daar is dalk van julle wat sê, as ek ooit oor die vreemdste tekstvers in die hele Bybel moet preek, sal hierdie my tema wees. Ek weet nie wat 'n vreemdste tekstvers in die hele Bybel jy sal gekies het nie, as die leraar vir jou gevra het om volgende Sabbat daaroor te preek nie. En ek het peinsend nagedink oor wat die tekstvers ek sou gebruik as die leraar my vra om volgende Sabbat oor die vreemdste tekstvers in die hele Bybel te preek. Ek wil nou, volgens wat ek reken,
Die vreemdste tekstvers in die hele Bijbel is aan julle voorhou. Vir my is daai tekst een nachtelike ontmoetingservaring. Die woorde van hierdie tekstvers, wat uit hierdie tekstvers voortvloei, is die gesprek tussen die prediker van Galilea, wie se kleren na vis ruik, en een deftige fariseer van Jerusalem. En in daai gesprek sê Jesus, die man van Galilea, wat na vis ruik, die volgende aan die fariseer Nicodemus, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen nie verlore gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Dit is wat ek aan u wil voorhou. Johannes 3 vers 16 is vir my die vreemdste tekstvers in die hele Bybel. Dit mag wees dat jy in jou gedagtes met my verskil. Misschien sal jy sê, kyk, as ons nou weet dat die Here hierdie week gaan kom, dat die wêreld hierdie week gaan eindig, en dat vandag die laaste dag op die aarde sou wees, is dit juist hierdie tekst in Johannes 3 vers 16, wat vir ons hoop sal gee. Is dit nie waar nie? Wel, ek mag seker van jou verskil. Johannes 3 vers 16, glo ek, is die vreemdste tekstvers in die hele Bybel. God het die wêreld so lief gehad. Dit is seker van die bekendste Bybelverse in die Bybel, soos ons weet. En ek dink, omdat dit so bekend is, onthou ons of kan ons nie meer onthou wat eintlik die betekenis van hierdie woorde is nie. Van hierdie vreemdste tekst in die hele Bybel, want so lief het God die wêreld gehad. Want die wêreld bedoel Jesus nie vir my en vir jou wat in hom glo nie. Hy bedoel nie die kerk nie. Hy bedoel letterlik die wêreld. Hy bedoel die mensdom allemaal en elkeen sonder uitsondering. Hoe hanteer die wêreld vir Jesus? En wanneer ons deur die blaaie van Johannes se evangelie kyk en blaai, dan kom 'n mens agter dat Jesus het geen illusie oor die wêreld gehad nie. Hy het geweet van die haat en die geweld, van die menslike onbetroubaarheid en die menslike wreedheid. En hy het dit nie net geweet nie, hy het dit ook ervaar tot by die dood aan die kruis. Wat bedoel Jesus met liefde vir die wêreld? Wanneer God dan sê, God het die wêreld so lief gehad, dan bedoel hy eenvoudig hierdie ou sondige wêreld waarin ek en jy leef. Nie die wêreld op sy betowerendste mooi nie, nie die mensdom in sy allerbeste nie. Jesus bedoel die wêreld op sy skrikwekkendste, die mensdom op sy afskuwelikste. En oor ons besoedelde, vertrapte, uitmekaar geskeerde wêreld hang hierdie woorde: God het die wêreld lief. En te midde van die bomontploffings en massageweld en die gedreun van oorlogstengs weer klink die woorde: God het hierdie wêreld lief. Wanneer ons na die misdaadstatistiek kyk, vertel dit vir ons van moorde en verkrachtings, van mishandeling, van marteling, moet ons ook hierdie woorde bysit, daaroor sit: God het die wêreld lief. En wanneer ISIS, wat nie meer bestaan nie, of heel waarskynlik gaan dit weer bestaan, van een dorp na ander dorp gaan met die oogmerk om elkeen wat 'n Christen is dood te maak, weer klink die woorde: God het die wêreld lief. Selfs in ons sekere tye, dis die waarin ons vandag in leef,
waar ons vaste keer voel in ons huise en 'n donker atmosfeer oor die planeet heers as gevolg van die COVID-19 virus en die regulasies wat daarmee saamgaan, het ons tog hoop op lig van die wêreld, want God het die wêreld so lief gehad. Toe die twee geboue in New York in September 11, 2001, so amper 20 jaar gelede verwoes is, was die vraag gevra: hoekom, Here, waar was U? En ek sien nog in my geestes oog hoe van die mense wat vasgevang was in die boonste gedeelte van daai geboue uitgespring het om van die vuur vrygespring te wees. Terwyl hulle geval het, kom die vraag: Here, waar was U? Iemand het gesê dat die engele die twee geboue vasgehou het totdat 2/3 uit die geboue na veiligheid gebring kon word. Iemand het ons tydskrif Tekens van die Tye die volgende woorde neergepen: There's a lot of pain in heaven today. I can imagine God saying, I'm so sorry about the way my kids have behaved. Want so lief het God die wêreld gehad. Die vreemdste teksvers in die hele Bybel. Nadat iemand met 'n geweer op skoolkinders losgebrand het en waar verskeie kinders gesterf het, was daar aan een van die heining van die skool in een gedeelte die volgende geskrywe: God, where were you when Colbine High School was under attack? Signed, broken-hearted parent. Maar onder die vraag was die volgende geskrywe: My dear parent, I'm not allowed in public schools anymore. Love, God. En God se liefde is nie net woorde nie, vriende. Dis nie net abstrakte begrip nie. God doen iets. Hy het so lief vir sy vir die wêreld dat hy sy enige gebore seun gegee het. Hy gee sy seun en sy seun word mens onder ons en kom leef as God onder ons en wys God se liefde as God mens. En die seun van God is in 'n stal gebore. Daar is geen stil, warm, skoon kamer vir Maria nie. Geen kiemvrye omgewing nie. Geen warm water, seep of handdoeke om skoon te maak na die geboorte nie. Daar is selfs nie 'n dokter of 'n voetvrou daar om haar aan te moedig en haar te help met die kraam. Daar is net skemerte en 'n reuk van stal. En sy lê op 'n hoop vermufte strooi en 'n lomp ou timmerman moet haar help. En in daai onverskillige wêreld daar buite vloek 'n paar soldate die herbergier omdat hy weier om op skuld vir hulle nog drank te verskaf. Dis die storie wat Johannes vir ons vertel. Hoe die seun van God se liefde dit kom leef het, die liefde kom uitleef het tot die uiterste toe. En hoe die wêreld geantwoord het op daardie liefde van die Here, hulle het geantwoord met verwerping, met haat, met gespot, met wreedheid, met geweld, met spykers in die hande en die voete van met 'n kruisdood en 'n vreemdelingsgraf. Wil jy werklik sien hoe verskriklike plek hierdie wêreld is? Wil jy werklik sien hoe aaklig die mensdom kan wees? Gaan kyk dan op Golgotha. Wil jy sien wat dit beteken dat God die wêreld lief het tot die uiterste toe? Gaan kyk dan op Golgotha. God het die wêreld so lief gehad dat hy sy enige gebore seun gegee het, sy enigste seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore sal gaan nie,
maar die ewige lewe sal hê. Die wêreld. Dis ook die mense wat nie glo nie. Ook die mense wat nie wil glo nie. Ook mense wat niks van Jesus wil weet nie. En hulle aan God en sy gebod nie steur nie. Maar die wêreld het altyd 'n spesifieke gesig vir die mens. Nikodemus wat in die nag kom aanklop vir geselsie is vir Jesus die wêreld. Judas wat in die nag uitgestorm het om Jesus te gaan verraai is ook die wêreld. En so ook die Joodse raad wat hom onskuldig veroordeel het. Pontius Pilatus wat hom oorgelewer het omdat hy bang was om dit te doen wat reg is. Die soldate wat hom gegeesel het en gespyker het deur sy hande en deur sy voete. Mense wat lag en gespot het terwyl hy sterf. Dit is vir Jesus die wêreld. Watter gesig het die wêreld vir my en vir jou? Die persoon wat jou van die pad afdruk en beledig. Die mens wat in jou huis inbreek om jou te besteel. Die skare wat op die strate alles in die brand steek en rommel strooi. Die politikus wat goed sê wat jou bloeddruk behoorlik opjaag. Die ou tannie daar straat af wat net skinder en sleg praat en nooit iets goeds van iemand sê nie. Dis die soort gesig wat die wêreld vir jou wys. En by elkeen van hierdie gesigte moet jy hoor, want so lief het God die mens en daardie mens, ja selfs daardie ou tannie wat so skinder en niks goed sê kan sê nie, het hy sy enigste seun gegee. My vraag is of ek en u bereid is om daardie soort lewe en daai soort liefde in ons lewens verander uit te straal. Verander te sê en te wys, nie net te sê nie, te wys, daadwerklik, terwyl hulle jou beledig. Want so lief het God Gertjie alles gehad. So lief het God die wêreld gehad. So, ek wonder wat 'n teksvers jy sou gekies het. Sê nou net die leraar vra jou om volgende Sabbat vir ons te preek en hy het soveel vertroue in jou en hy gee vir jou verrassing en sê jy moet oor 'n sekere onderwerp preek. Die preektitel, die vreemdste teksvers in die hele Bybel. Ek wonder, wat se teksvers sou jy gekies het? En wanneer iemand my ooit sal vra dat ek oor die vreemdste teksvers in die hele Bybel moet preek, weet ek watter een sou ek gekies het. Kom ons buig ons hoofde. Here Jesus, dankie dat U ons so lief het, dat U die wêreld so lief het, dat U die wat ons onreg aandoen so lief het. En dat U liefde nie soos mooi weerswolkies in die lig bly hang het nie. U liefde is meer soos dinamies soos 'n weerligstraal op soek na 'n plek, na 'n mens, na 'n hart waar U tasbaar iets kan doen en vir ons liefde kan gee. Dankie dat ons weer eens kan besef want so lief het God Jesus gehad, want so lief het God daardie persone wat hulle rug op die Here keer gehad, want so lief het God die moordenaar gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, en al was dit net vir my, sou hy nog steeds gesterf het. O Here, ons kan net U loof en prys, dankie vir U liefde. Amen.